In vraag 11 sal julle sien, hulle gaan partykeer vir jou vra om die drywing van die stelsel uit te werk of die wringkrag wat die stelsel uitwerk, uit te werk. So in hierdie vraag sê hulle vir jou 11.6, die uitsetas van 'n kettingaandrywing roteer teen 5 revolusies per sekonde. So dit beteken ons spoed is 5 revolusies per sekonde. Hulle vra dan vir jou, bereken die wringkrag, wringkrag se simbool is 'n T, indien die aandrywing 11 kilowatt drywing oordra. So drywing se simbool is mos 'n hoofletter P en dan is dit 11 kilowatt wat oorgedra word. OK. Nou soos ons weet, voordat ons nog gaan begin met die som, is dat jou kilowatt moet verander word na watt toe. So hy moet meer word, die getal, omdat watts meer is as kilowatt. Ag, kilowatts is meer as watts, ekskuus. So dit moet dan maal met 1000, wat vir ons 11.000 watt gaan gee. Voordat jy met die som kan begin, dit moet in die regte eenheid wees. OK, so as jy nou op die formuleblad gaan kyk, nou hierdie is spesifiek oor kettingaandrywings, is wat hulle daar genoem het. Nou, 'n ketting werk mos met 'n rad en 'n ketting. So wat jy voor gaan soek is, jy gaan nie dan onder bandaandrywings gaan soek nie, ons gaan soek onder radaandrywings. Nou onder radaandrywings, wat hulle vir ons gegee het, is hulle het vir ons die N, die T wat ons soek, en dan is daar 'n P. So ons moet 'n formule gaan soek wat daai dan nou in het, onder radaandrywing. En daar, hierso sal jy sommer sien, die heel eerste ene het die P, die N en die T in. So dit is die formule wat ons dan nou gaan gebruik en gaan manipuleer om by ons antwoord uit te kom. So die formule, soos julle hier kan sien, is oor 60, maar ek sal nou dit verduidelik. So dis P is gelyk aan 2 pi N T oor 60. En onthou, as getalle langs mekaar staan, beteken dit hulle is gemaal met mekaar. Nou, die rede hoekom daai oor 60 is, want as ek wil gaan van revolusies per minuut na revolusies per sekonde om my somme te doen, dan moet ek deel met 60. Hoekom? Want dit is revolusies per minuut. So dit is 1 revolusie per 1 minuut. En nou wil ek gaan na revolusies per sekonde toe.